Ons was laas jaar op vakansie in die Kaap en toe het ek besluit om 'n klein projekkie met 'n Prandtl vlerk aan te pak. Hierso het ons nou FreeCad, ons maak dit oop en hier is die model van die Prandtl vlerk soos dit ontwerp is in FreeCad. Interessante eienskap is hierdie sigblad. Hierdie, om een of ander rede wil hierdie formules nie nou opdateer nie, maar as jy net waarde intik, dan opdateer dit soos Ctrl-Alt F9. Hierso is die vlerkspan, al die eienskappe van, geometriese eienskappe van die vlerk. Hierso is die wringhoek en dan hierso is die koord word uitgewerk met 'n formule. En dan hierso is die hefkragformule soos uit die Prandtl dokument. En dit word natuurlik gebruik om die hefkragverspreiding te plot op die plan. Hierdie is om die koord uit te werk. So dis baie nuttig, dan hoef jy dit nie aflyn te doen nie, dan is dit net integraal deel van die berekening. Voel welkom om my deur te gaan hier soos van die ontwerpsparameters. Dit kan natuurlik verander word soos die vliegtuig geskaal word. Dan hierso is die Prandtl model. As 'n mens spasiebalk druk, dan aktiveer jy die gedeeltes van die sketse. Hierso kan jy sien, dis die een vlerk, die bakboord en die stuurboord, hulle is uit dieselfde vel uitgeknip. As 'n mens hierdie skets redigeer, dan kan jy sien dat hierdie geometriese aspekte is geskakel aan hierdie sigblad. So dat as jy die sigblad sou wou verander, dan sal hierdie opdateer. En hierdie was natuurlik baie nuttig om baie maklik die Prandtl vlerk te teken en te ontwerp. Net hierso is 'n paar ander gedeeltes van die vliegtuig. Ander interessante ding is hierso is die hefkragprofiel. Kom ons steek weg van die parte wat ons nie nou wil sien nie. En dan hierso is die hefkragprofiel. Hierso sien jy die Prandtl hefkragverspreiding soos 'n klokvorm het. Dan kan 'n mens die neutrale punt teoreties gaan bereken en jy weet jou swaartepunt moet dan voor dit wees en jy kan dit gaan opmeet. So hierdie was baie nuttig om vinnige afskatting van die neutrale punt van hierdie vlerk te kry. En hierdie is ook dan met die formules uitgewerk. As jy daar kyk, hierdie formule is geskakel aan die sigblad. Nee, hy is nie. Soort gelyk hierdie een. En dan kan jy daar sien. Hierso is die eienskappe daarvan. Dink hierdie is met die handmatig ingesit. So ja, dis inderdaad handmatig ingesit. So dan kan 'n mens die swaartepunt gaan bepaal. Dit is dan so geteken. En hierso is dan natuurlik die ripspasserings. Wat die mens gaan gebruik om die vliegtuig te bou, nog 'n paar ander parte. Hulle gaan natuurlik bo die hefkragverspreiding, wat die mens knip nie die hefkragverspreiding uit nie. En dit is hoe mens FreeCAD dan gebruik in die ontwerp van redelike komplekse vlerk. So, omdat ek hierdie 'n jaar gelede gedoen het, het ek bietjie die details vergeet van hoe om die swaartepunt van die hefkragverspreiding te bereken. Maar gelukkig het ek 'n nota gemaak in GitHub
En dit is hoe ek het nou kan onthou. So die handmatige afmetings is as volg gedoen. So kom ons activeer net weer die vlerk, sowel as die hefkragverspreiding. So die belangrike ding om aan die gang te sit is, een mens moet die Python console aansit. Nou, wat jy dan doen is, die hefkragverspreiding is geslote skets. Soos jy kan sien is het skets nummer 18. Dan gebruik een mens hierdie Python opdrag. So dis app active document 18 shape center of mass. En dit is waar die krag van Python in FreeCad redig deurkom. Dan as jy hier kyk, dis die vector wat die swaartepunt beskryf. En dit is relatief tot hierdie oorsprong. So dan gaan sit jy dit net daardie afmetings. As jy hierdie skets redigeer, dan sê jy sien, dis 342 en ons gaan net op die so na waar ons die meting gedoen het. 342 en 425. En dan het jy die swaartepunt van jou hefkragverspreiding. Dan projekteer jy dit op die 25% van die koord. En dan sal jy die swaartepunt se projeksie op die longitudinale as kry. En dan sal jy sien, hier is 'n verwysingsdimensie, so kom hy blauw is. En dis hoe jy die neutrale punt kry deur die swaartepunt van hierdie hefkragverspreiding of sirkulasieverspreiding te projekteer op die 25% koord, want dit is die 25% koord is die lokale middelpunt waar hierdie krag dan aangewend word met sy geassocieerde moment. Het behoort in hierdie geval 0 te wees van die vlerkprofiele, is reflex vlerkprofiele. Dis behoort hulle baie naby aan 0 momentkoëffisiënt te hee. Hier is ek besig om paar klein sketsies te maak om hoeke en sulke type goeders te bepaal. Hier kan jy my sien by die tekenbord besig om die sketse uit te teken van die Prandtl vlerk. Die tekenbord was die mees geskikste manier, want ek het nou nie 'n groot drukker of plotter gehad nie. So, en is ook 'n interessante type van 'n ou skool manier om iets te doen. Net hier so as 'n grapie, hier so is skuif lineaal. Jy sal altyd hoor dat mense met groot nostalgie van hierdie goed praat. En dan, as jy hulle vra om het te gebruik, dan kan hulle het gewoonlik nie gebruik nie. So, een tekenbord en een skuif lineaal, daar is al twee saam. Hier so is ek besig om die vlerke en die komponente uit te sny met een lemmiekie. En dit was basis die vervaardigingsproces. Teken het op met die tekenbord en snijd het uit. Hierso kan julle sien dat die komponente geweeg word. Net om die gewig te bepaal. Die vliegtuig was eintlik relatief zwaar. Het was eindelijk maar een speelprojek in baie opsigte, want hierdie was op baie lae Reynolds getalle is een plat plaat eindelijk een meer effectieve vlerkprofiel as gekurfde of een mooi gevormde vlerkprofiel. So Dit was die rede vir hierdie, dit is eindelijk rarig meer een speelprojek gewees. Hierso kan julle die profiel sien
van die Prandtl wringhoek en hierso word die vlerk op hierdie matruis gesit sodat die wringhoek ingebring kan word. Die platplaat is natuurlik 'n symmetriese profiel. So sy momentkoëffisiënt is 0, maar die drie maniere waarmee jy 'n Prandtl profiel doen is met die vernouing van die koord, die aerodynamiese wringhoek en natuurlik die regte wringhoek. So geen aerodynamiese wringhoekies nie. Hierso is basies 'n montage van hoe die vliegtuig vlieg. Duidelik is die elastisiteit van die profiel heeltemal te veel. Almal wat probeer het om die vlerk te lanceer het nie vreeslik sukses gehad nie. Hierdie was meer 'n FreeCad oefening gewees. Net om 'n bietjie pret te hê met FreeCad en dan kan jy daarom iets bou en sien hoe iets vlieg. Die kinders het almal 'n kans gehad om te probeer lanceer. Daai keer het ons gevra om te hardloop daarmee en dan lig die vlerke so 'n bietjie op en dan kan jy amper 'n gevoel kry dat die ding begin hefkrag opwek, maar aan die einde van die video gaan ons wys hoekom basies hierdie vreeslike elastiese tipe van vliegtuig nie eintlik sal werk nie. Dit onderskryf 'n ernstiger punt dat aeroelastisiteit met hierdie tipe vleende vlerk is vreeslik belangrik. Styfheid is baie nodig om te keer dat aeroelastisiteit nie 'n probleem gee nie. Meestal doen die ding net 'n neusduik. So net 'n klein pret projekkie, maar die FreeCad werk gee vir jou wel 'n idee van wat moontlik is met oopbron sagteware. En dat 'n mens die geometrie redelik op 'n interessante manier kan doen met die sigblad funksie van FreeCad. En natuurlik ook die feit dat die swaartepunt bepaal. Hierso kan jy sien die swaartepunt word bepaal. En hierso is die meganika. So daar is die hefkragvektor as gevolg van die elastisiteit word het vooroor gebuig of die wringhoek vermeerder. En dan verander die meganika en dan draai dit rondom die swaartepunt. Nou, hoop julle dit geniet. Net hierso in die bonuskrediete, kyk na die hefkragvektor wat geplak is bo op die vlerk. Kyk ook na die swaartepunt wat ek daarso het. En wanneer die vlerk vorentoe roteer, skuif die swaartepunt ook natuurlik vorentoe en dis hoekom hy roteer.